afgezien daarvan dat jy in Nelstehuis was, sal nie die aand vergeet toe jy die Grootjieskonsert gewees het. Julle is 'n baie baie klomp spesiale meisies. Die een ding wat 'n mens moet onthou is die vriendskappe wat jy hier gebou het. Jy sal nog nie verstaan nie, maar veral maar vir Jan, veral maar vir almal wat hier by die tafel sit. As 'n mens is waar ouens is vandag en jy is 50 en plus, dan onthou jy klok helder die mense wat saam met jou op skool was. Die matrieks wat saam met jou jou gehelp vorm het en jou die Bybel praat van vyster sluit uister. Daarom wil ek dit vanaand kom en hulde bring aan hierdie graad 12 meisies. Op behalwe alles wat juffrou gesê het, ek wonder nie van nie of julle reg is nie. Julle is reg. Julle kan die wye wêreld ingaan. Ek wil vir jou en vir jou raad en almal wat wonderlike dinge gedoen het hierdie jaar by die Nelstehuis. Hoe julle julle onderwysers ondersteun het en hoe julle mekaar gehelp het en ek wil vir julle sê baie dankie. Ek bid vir julle vanaand dat die Here vir julle sal mooi styf vashou. Dat julle sal seën en dat julle 'n wonderlike tyd sal hê. Julle sal onthou toe ek begin het ek gesê as jy geseënd is, jy 25,550 dae om te lewe op hierdie wêreld. Baie ek werk hier begin het ek 4 jaar terug gesê. Vanaand is net so 'n bietjie vir julle net so 'n bietjie oor die 6000 klaar. Daar's nog 19000 daaroor. Laat elke dag tel. Of het Sondag is of het Maandag is, dit maak nie saak nie. Laat elke dag tel. Die een ding van die Nelstehuis wat jy uitgaan wat ek elke jaar my verwonder oor is die gesindheid waarmee jy hier gaan. Die manier van kyk na die wêreld. Ek het ook 'n dogter wat hier, my eie dogter wat hier deur was. As ek nou sien hoe sy die wêreld bekyk van haar kant af, wil ek net vir julle sê dis 'n voorreg en 'n groot geleentheid om deel van die Nelstehuis te kan wees. Dankie vir wat julle gedoen het. Julle het 'n groot bydrae gelewer. Ek wil vir Matisha uitsonder as hoofmeisie van die skool. Matisha, jy het werklik ook merk gemaak. En Nelstehuis wat nog 'n merk gemaak het nie hier by Nelstehuis nie. Maar ook in die skool. En ons is baie trots op wat jy en Nelis hierdie jaar daar sal bereik het. Iemand wat my baie spesiaal in die hart lê wat ek vir baie dankie wil sê, is hierdie juffrou aan my linkerkant. As daar nou een moeder is wat ek nou wil sê, die moeder van alle moeders is. As ek dit nou so groot kan stel, is dit juffrou Marie. Julle sien haar stres, ek sien haar nooit stres. Sy is altyd rustig en kalm. Maar dink ek stres dan doen sy dit op 'n ander wonderlike manier. En as julle wat haar so omvorm het met liefde en julle wat deel van haar lewe was en ek wil dit nie net vir die graad 12 sê nie, ek wil vir die hele Nelstehuis sê baie dankie Annelie. Namens ons almal, ons wil regtig maar vir jou sê die leiding wat jy hier neem is ongelooflik. Julle weet gaan lees bietjie in die woord en as jy later in jou geestelike lewe groei, as jy agterkom, jy gaan dit sien. Ek het al weer 'n paar keer gesê, daar's twee goed waarvoor die Here jou gemaak het. Net twee goed. Dis die Here se plan vir ons almal. Dis sy wil. Een is ons moet persoonlike verhouding met hom hê. Hy het ons gemaak om hom te eer, hom te loof en hom groot te maak. En die tweede ding waarvoor ons gemaak het is om 'n verskil in ander mense se lewens te maak. Nie in jou eie lewe nie. Ons wil heeltyd vir onsself kyk. Wat gaan met my lewe gebeur? Hoe gaan ek vaar? Wat gaan ek word? Maar as jy eers dit geword het wat jy wil wees, dan moet jy 'n verskil in ander mense se lewens maak. En dis wat jy vir almal hier reg kry. Sy maak elke dag 'n verskil in 'n klomp missies en 'n klomp mense in haar lewe. So Marie, baie dankie daarvoor. Ek wil op die ry afgaan en ek wil nie almal met die naam noem nie, maar ek wil vir al die diensdoeners wat betrokke is hier by Nelstehuis. Dankie vir julle passie. Dankie vir wat julle doen vir die meisies. Julle is 'n ongelooflike spanning. Ons sê eintlik met 'n traan in die oog vir juffrou Bol van hul totsiens. Want sy is ook oomblik maar deel van Nelstehuis al die jare gewees. En juffrou Bol, ek is baie seker daarvan die Here sal vir jou en jou gesin ook 'n wonderlike tyd gee, maar ons gaan jou verseker mis hier so by Nelstehuis en ook by die skool. Ons klap 'n bietjie vir hulle lekker aan.
Ek wil afsluit met een woord. Dis 'n sinnetjie wat Winston Churchill gebruik het, en ek wil dit vir die graad 12 skryf. Julle weet, ek het al weer Josua 1 vers 5 tot 9 tot vervelings toe gegee. Julle is al moeg daarvoor. Maar vat hom saam met julle. As jy suksesvol wil wees, loop en bly naby aan die Here. Dan sal jy suksesvol wees. Dit maak nie saak wat jou drome gaan wees. Julle mag nie julle drome in die kas bewaar nie. Julle mag nie net dan en daarna vir gaan kyk nie. Julle moet vanaand van vanaand af daai drome beleef. Julle sal dit bereik as jy naby aan die Here loop. Ek wonder nie daaroor nie, ek weet dit. Dis 'n belofte wat die Here gee. Winston Churchill het hulle gevra, hy was eintlik nie 'n baie slim ou op skool gewees nie. Toe later het die eerste minister van Engeland geword. Die deel van die Tweede Wêreldoorlog al haar gespoed en haar plaas gevind, ek wil nou nie die geskiedenis ek leer nie. Maar hy het 'n paar woorde gebruik, een naam het hulle vir hom gesê, hy moet 'n toespraak lewer oor sy lewe. Hy was 'n ou seentjie wat hulle maar geboelie het op skool. Hy het swaar gekry. Hy was 'n bietjie vreemd. Hy het nie gereeld sy huiswerk gedoen nie, hy was altyd in die moeilikheid en. Toe hy die aand 'n groot toespraak moet lewer, het hy net een sinnetjie gesê. Baie sinnetjie wil ek vanaand vir julle sê. Julle ken hom eintlik. Never give up. Moet nooit ophou nie. Die karaktereienskappe en die waardes wat julle hier geleer het by Nelstehuis, weet ek, sal julle vir julleself kon sê, ek sal nooit opgee nie. Ek sal dalk hou kry, en val, ek sal opstaan, want ek sal nooit, mooi hoor wat ek sê, opgee in my drome nie. My drome is my eerste prioriteit. Baie sterkte vir hierdie graad 12s. Dankie vir almal wat hierdie saal so mooi gemaak het, Marike. Vir julle graad 11s en almal wat die saal so pragtig, julle plek lyk ongelooflik. Baie geluk daarmee en baie dankie, dis 'n wonderlike aand. Hoop jy het 'n lekker aand verder.